Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordeenkingtyd saam. En ons kyk na Martha Maria se verhaal van die opwekking van Lazarus uit die dood uit. Hoor hierdie laaste gedeelte of die, kom ek sê eerder die middelste gedeelte van hierdie verhaal. Johannes 11, 33, 34. Hy sê, toe Jesus sien dat sy huil en dat die Jode wat saam met haar gekom het ook huil, het hy bewoog geraak en was diep ontsteld. Hy sê toe, waar het julle hom neergelê? Ja, hierdie is iets van die menslikheid van Jesus, die egtheid van Jesus, die bewys dat Jesus weet wat jy voel, weet waardeur jy gaan. Baie mense sê, oh, Jesus is besig met groot corporate stuff, Jesus is besig met Iran en Irak en Sirië en al hierdie groot probleme. Hy gee nie om oor ons nitty-gritty nie. Hierdie is 'n bewys. Hy gee om oor die nitty-gritty. Hy gee om oor Martha, Maria wat huil en die ander Jode wat huil. Hy gee om oor jou hartseer en hier's hoe hy reageer op jou hartseer. Hy vra hierdie woorde: waar het jy hom neergelê? Waar het jy dit neergelê? Waar lê jou hartseer? Hier in jou hart. Waar draai jy jou hartseer? Hy wil soontoe gaan. Hy wil by jou hartseer uitkom. Hy wil connect met jou pyn. Hy wil connect met jou issues. Hy vra, waar het jy dit gaan neersit? Want kyk, ons sit dit mos altyd iewers neer. Dit is iewers op 'n file, is iewers in 'n hartkamer, is iewers. As ek daai regte knoppie druk, dan gaan die trane begin loop. As ek die regte knoppie druk, gaan jy emosioneel raak, gaan jy kwaad raak, want iewers lê jou hartseer. En Jesus vra jou, waar het jy dit neergelê? Want hy wil soontoe gaan. En hy wil kom connect met jou pyn en jou seer. En hy wil saam huil en hy wil antwoord gee en hy wil 'n wonderwerk doen. Hy wil genees of wat ook al, maar hy wil daar wees. Hy wil connect met jou. Waar het jy dit neergelê? Hy wil daar wees saam met jou. Kom ons sê dankie daarvoor. Hemelse Vader, U ken ons, U ken ons, U ken ons so goed. Elke haar op my hoof is getel. U is deel van elke storie in my lewe, elke dag, elke gebeurtenis. En soveel goed in hierdie lewe begrawe ek, soveel seer, soveel bagasie is net deel van my lewe. En U kom en U vra, waar het ek dit neergelê? Want U wil gaan. U wil gaan skoonmaak, gesond maak, heel maak. En nou maak ons ons hart oop en sê, Here, hier het ek dit neergesit. Kom help my. Dankie dat U kom help. Dankie dat U kom gesond maak. Dankie dat U kom aanraak. Nou, dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woorderediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.